My julle is darem maar dramaties. Ek los julle vir 2 minute alleen en dan hou julle begrafnis. Wie het gesê ons is dood? Wie het gesê is verby? Wie het gesê ons gaan klein speel? Nou, fees is terug. 3 Oktober, groter, beter en net outrageous as ooit tevore. Nou, hoe sê ons nou maar waar f***ing boer daar binne te sit? Julle f***ing melkfees mense.